Melody. Nou, de springdui vandaag, lentedag, ons het nou al van A3 en uiteindelijk A6 gehad, wat voor ons tellen, wat Mauritius toe gaan. Sy wil nie gaan nie, want sy is so 'n bietjie gewicht wat sy moet verloor voor sy gaan. Nou, foto's op die Pieter Christie blog. Ons baie SMS'e gekry van mense wat sê, hoe weet jy, dis nou lentedag, springdui. En Pieter het toe besluit, hy bring vir ons sy spring saam vir springdui. Ja, ek het nou hierdie ding, maar hoor nou waar vanaf wat ek kon bestel, van Ellenville in New York, nee, Enterprises. Ek weet nie wie hulle is nie, maar dit is nou een spring, waarmee jy kan oefen, nee. En toe ek kom nou gisteravond vir die kinders gegee, al twee van hulle is vanoggend in die hospitaal, maar ek gaan, ek gaan vanoggend homself probeer, want ek dink dit is een ding wat jy kan mee gewig verloor. So, kyk, Adrie gaan ons, Adrie gaan ons daar buig, maar... Nee, moet van Adrie gee nie. Maar as jy nou mooi kyk, nee, hierdie oukie, nee, kyk, hy het kyk, goed daar staan. Hoor jy? Dit is soos een veer daar. Dit is een veer. Dit is een spring. Maar dit is soos een kaarse shock. Ja, dit is waar die dorp springs vandaan kom. Maar kyk nou. Kyk, operuit. Ek gaan nou operuit, hè. Kom uit. Die idee is, kan jy my hoor? Ek hoor jou net so bietjie, ja. Die idee is, linkervoet links op, rechtervoet rechts. Rechts op, waar gaat hy? Ja, ja! Linkervoet! Hoi! Dit is... Oh, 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 oh. Ja, ja, oké, okay, maar my haare is 'n gevaar. My haare wip in die lippe. Gevaarlike apparaat daai asseblief. Ek dink is genoeg van jou. Baie dankie net, maar moet ek alleen voor. Yeah, oh, yeah. Ja. Ja. Dis lekker as jy eers genoem het, hoor. Maar dis net die begin wat moeilik is. Ek sê nou 'n zeppertjie gaan ek. Vergrys ek my zepper. Dan moet jy nou vir my ijspoot gaan haal het. Dit is net een groot area kie. Jy probeer nou ook. Ek het nog geprobeer. Ja, nou. Gaan ons nou nie die kinders na tel nie? Kinders? Ja, kom ons doen daar hier. I'm gonna stand this side, brother. Wat is dit nou weer? Dit is gewoon lekker, dit. Dit is. Dit is WFM, die klank van jou leven net hier, dit is nie meer warm in die winter nie, dit is nou warm in die, lente, in die lente. Hoe lang is jou tong vanoggend? Maar hoor vir Christie, ek moet dit hoor. Bring is die, he's quite a natural. Dit is spring? Ja, spring. Is jylle seker? Ja. Nog? Kijk toch, jylle, jy got 3. Ja, 8, 9, 10, nice one. Wow! Lekker spring ek nou! Jy hou nie die op nie! Ek kreeg op nie! Jy het goed gedoen, die eerste keer wat jy gedoen. Jy het een mulkje gekryg. Ja, ek kreeg ons slepe. Maar nie, maar die is, weet jy wat is die probleem? Ons is te zwaar, vrienden. We are. Ons is te zwaar. And we're too tall. Nee, maar jy maak jy moog, nee? Nee. Nie graag. Ons is bietjie zwaar. Kijk die kinders, die kinders moet betal. Kijk, dit is een kinderding hierdie, Pieter. But it's quite fun once you get into it, eh? Is het ander het vir ons vertel van Renee se kind wat gister hier op en af gehop het en gisteravond 8 uur toe kry hulle haar blykbaar ergens tussen te baan so en die brand toe hop sy nog steeds. Nee, maar dit is vir kinders hier. Maar die kinders moet ons nou gou-gou skakel, nê. Ek dink dis die maklikste. Wat doen mense dink hulle? Pogo stick. A what? A pogo stick. A pogo stick. Ja. Ja, kan dit spring. Wel ons sê vir ons of jy al met die ding gespring het? Ja. En wat doen jy by die skool op lentedag, hè? Ja, asseblief, vertel ons wat doen jy vandag by die lentedag. Sjoe!